So ons het plek vir so, ek dink dit is nou 30, rofweg 30 uitstallers wat daar kan deelneem. So as jy enige iets het om te verkoop en as jy 'n diens lewer, dan kom jy na ons toe en sê vir ons. Ons kyk na so in die omgewing van R1800 wat dit gaan kos vir die 3 dae en daar trek so 34.000 mense deur Kragdag elke jaar. So daar's nie genoeg, daar's nie 'n tekort aan mense en soos gesê voete om by jou verby te gaan nie. So die een ou het vir my gesê, man, ek het nie 'n produk nie, maar ek gaan my diens uitstal, ek gaan 'n TV daarop sit en ek gaan wys wat ek gedoen het en ek gaan al die goed doen en so aan. So ons sal praat oor die uitvoerbaarheid van elke ou se ding, maar kom sluit aan by ons vir Kragdag. Ja, dis ook 'n wonderlike geleentheid. Dit kom net een keer 'n jaar verby. So as dit die 10de Augustus is, dan moet jy 'n jaar wag voor jy weer kan aansluit of weer daar kan gaan adverteer en jouself kan bekendstel. Wat is die datum? 7 tot 9 Augustus. So die 9de is mos Vrouedag. So dit is nie 2 dae voor dit en daai dag. Kom, ja. Ja, en ek glo dit is regtig 'n lekker ervaring. Ons het laas jaar as Welvaartkoöperasie Alliansie gegaan en ons het groot gegaan, ons het baie mense gekry. Baie mense met ons mee gepraat. En jy voel nou, eers kan ek met nog een ou praat. Daar staan maar nog ou verby wat jy dink, hey, ek moet hier ook praat. En dan maar wat ook nie nog steeds daar is hier. Gelukkig is daar, hier was het gewees appelbier. Heuningbier. Heuningbier, oké. Ja. By een koop, maar nie vir ander uit nie. Ja, hier is nie goed vir ander uit nie. Ek glo hy gaan vir my ook nie baie goed wees nie. Ja, ons spreker Teddy.